Môre. Ons teksgedeelte vanoggend is die laaste 3 verse van Lukas 24, as ook Handelinge 1 van vers 1 tot 14. As mens gaan kyk na Handelinge, dan sien ons dat die disippels hier die opdrag ontvang om getuies vir die Here te wees tot in die uithoeke van die wêreld. Daarna lees ons hier in vers 9 tot 11, nadat hy dit gesê het, sy opgeneem, en terwyl hulle dit sien, is hy in 'n wolk opgeneem, sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggaan en hulle nog stip na die hemel kyk, het daar skielik 2 mans in wit klere by hulle gestaan. En dit sê toe vir hulle Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? En dan lees ons dat nadat die disippels dan nou ook die hemelvaart van die Here aanskou het, dat hulle teruggegaan het Jerusalem toe in die bofortrek by mekaar gekom het en saam volhard het, dan ook in gebed. As 'n mens dink oor kerkwees, is dit so dat kerkwees altyd 2 fokus het. Aan die een kant kan ons mens sê, gaan dit oor die opbou van die gemeente, dit gaan oor die onderlinge versorging en hoe ons na mekaar kyk, maar dit gaan ook oor die uitbou van die kerk, om te sê, hoe kan die kerk binne die gemeenskap waarin hy leef, en dan ook 'n verskil maak. Snaaks as mens gaan kyk na 'n klomp tekste en ook die teks van vanoggend, dan word ons die hele tyd herinner aan hierdie 2 komponente van die kerk. As 'n mens gaan kyk in die evangelie van Lukas, handel dit oor wie Jesus is, en Handelinge praat ons oor wie die kerk is. En as ons nadink oor wie die kerk is, dan dink ons ook na oor die karakter van Jesus, dit wat ons by hom geleer het, en hoe hy vir ons dan ook stuur as getuies, as disippels, dan ook in hierdie wêreld. Ook in ons eie gemeente het ons die visie om te sê, ons is 'n familie gewortel in God, ons wil dit regkry deur nader aan God te beweeg, nader aan mekaar, en om 'n verskil te maak in die wêreld. Nader aan mekaar en om 'n verskil te maak in die wêreld, is dan hierdie 2 kante, dan ook van kerk wees. As 'n mens gaan kyk na die hemelvaart van die Here, dan sien ons dat dit eintlik die skanier is in hierdie 2 hoofstukke. Lukas 24 wat daarmee afsluit, Handelinge 1 wat begin, waar hy verwys na die hemelvaart van Christus. En as mens nadink oor die hemelvaart van Christus, dan is dit so dat dit vir baie mense 'n opwindende tyd is. Dis deel van Jesus se verheffing as God, nadat hy die dood opgestaan het, voor sy opgevaar het of voordat hy sit in die regterhand van die Here, beleef ons hierdie hemelvaart, en vir baie is dit hierdie hoogtepunt as deel van die triomferende God, ook oor hierdie wêreld. Vir ander weer is dit weer baie keer 'n tyd van afstand, om te sê dat ons dikwels dit staan in die teken van afskeid, soos wat hierdie disippels na die hemel staar, is dit dat ons baie keer van God verlate voel, en dat dit vir ons baie keer 'n teken is van afskeid. Die wonderlike van hierdie gedeelte is dat die woorde van hierdie engele eintlik vir ons herinner om te sê dat ons as kerk van die Here het ook 'n bepaalde roeping, en die roeping is om in geloof vas te hou aan die onsigbare Here, want die tyd na die hemelvaart word juis gekenmerk deur ons geloof en ons vertroue in die Here. Hy wat tot nou toe by die disippels was, saam met hulle geleef het, vaar op na die hemel, skielik is hulle alleen, en skielik leef ons in 'n tyd waar ons moet vashou aan die beloftes van die Here, die toekoms moet inkyk, en in hierdie onbekende, tussen die reeds en die nog nie, die heeltyd moet vashou aan die beloftes wat die Here ook vir ons kom gee. As 'n mens dink aan die beloftes van die Here, aan die roeping van die kerk, dan is dit so dat daar tye is waar ons triomferend getuig oor dit wat die Here kom doen het. Ons kan getuig oor wonderwerke van God in ons lewe. Daar's tye wanneer die Here hom op baie kragtige maniere mense se lewens openbaar. Maar die ander kant is natuurlik ook so dat dit ook baie keer vir mense stiltyd is, 'n tyd van verslaandheid, 'n tyd waar jy teleurstellings en bedreigings en magteloosheid en konflik en stryd ervaar.
asof die Here dan ook op 'n sekere manier stil geraak het. As 'n mens gaan kyk selfs na die steniging van Stefanus, sien ons dat die Here nie daar ingryp nie. As 'n mens ook gaan kyk na die verbrokkeling van verhoudings tussen Paulus en sy kollegas, word dit nie gestop nie. En tog is dit dat Handelinge 1 vers 1 tot 8 vir ons eintlik soos 'n goue draad deurloop in hierdie tyd om te sê dat ons krag sal ontvang en ons sal getuies wees van die Here tot in die uithoeke van die wêreld. Dat ons in geloof kan vashou, dat ons in die beloftes van die Here vashou, al kan ons nie altyd sien dit wat die Here vir ons kom waarborg nie. Die laaste gedeelte van hierdie verhaal is ook baie besonder, en dit is dat die disippels in die bovertrek by mekaar kom en daar in gebed volhard, en waar ons eintlik geleer word wat dit beteken om gemeenskap van gelowiges te ervaar. En is juis vir die kerk nodig ook om baie keer, wanneer ons teleurstellings beleef, wanneer ons onmoedeloos raak, ontnigter raak, dat ons juis vir mekaar mag herinner daarin, dat ons daar is vir mekaar, dat ons mekaar kan bemoedig en versterk, en vir mekaar help om ons roeping en ons beloftes in God dan ook raak te sien. Miskien is dit dat die engele vanoggend ook vir jou kom vra, waarom staar jy so na die hemel? Kyk afgrond toe, God is besig met jou, hy het 'n roeping met jou lewe, en hy gebruik vir jou en vir my om 'n verskil te maak in hierdie wêreld. En mag ons te midde van ontberings, en partykeer teleurstellings en moeilike tye in ons lewe, vashou aan die Here wat opgestaan het, wat opgevaar het na die hemel, en wat vir ons herinner dat hy by ons is, dat hy vir ons die krag gee, om juis in ons omstandighede te kan leef, en te volhard. Kom ons bid saam. Here, seën ons, bemagtig ons, en gebruik ons as getuies tot in die uithoeke van hierdie wêreld. Amen.